Ek weet nie wat se mommy of daddy moet dit hoor nie. Maar elke sportgeleentheid jou kind het, kan jy nie bywoon nie. Want jy moet eers by die baas se deur aanklop. Moet jy gaan aanklop om te vra of jy maar kan afvat. Die meerderheid van die tyd kan jy nie afvat nie, want die produksie moet loop. Die besigheid moet aangaan. Nou hier het ek geleenthede vir jou om jou werk te los. Nie nou nie. Wanneer jy eers ons join, en ek sê altyd, moet nie jou werk sommer net los om affiliate werke te doen of jou online besigheid, wanneer jy dit begin om jou werk te los. Enige werk, enige besigheid, as jy jou besigheid wil begin, moenie jou permanente werk net los nie. Ek sê altyd vir my mense, los dit na 12 maande en dan besluit jy of jy gaan bly of jy gaan los. Nee? Want ons almal moet mos nou nog leer, nee? Ons is in 'n leerproses, so ons moet nog leer. Die online besigheid, hoe dit werk, baie goedjies moet ons aanleer. Dis niks swaar goedjies om te leer nie, maar ons moet eers gemaklik word, dieselfde soos as ons nou eerste keer 'n werk kry. Nou is ons is nou so bangerig, ons moet nou dit doen en daai is baie goedjies wat jy moet leer, maar op die einde van die dag, ek sê altyd na 'n jaar, dan is jy 'n pro, né? So, as jy graag jou eie besigheid wil begin, jou eie online besigheid wil begin, dan is ek hier om vir jou te help. Ek het verskillende opsies, wat jy kan voor subscribe, wat jy kan join. Daar is 'n fooi betrokke. Party van dit is once-off, party is van elke maand betaal jy subskripsiegeld, maar die lekkerste van alles is jou kommissie wat jy verdien. Jy kan dit so maak dat jy nie elke maand jou subskripsie gaan betaal, maar dat jou kommissie, dit sommer van die kommissie afgetrek word, né? Daai kan jy ook doen. So ek het, jy sê, digitale bemarker en 'n business advisor. As jy meer inligting soek om jou eie besigheid online te begin en om uit jou finansiële verknorsing uit te kom, is hierdie videoetjie vir jou. Moet nie vergeet om my te volg nie. Like die video, comment inligting en ons connect daar met mekaar. Favorite dit om dit weer later te kyk en dan gaan ek my nommertjie op die skerm los vir u. My nommertjie begin met 066. Die res van die nommers gaan ek op die skerm los en dan connect ons daar met mekaar. Moenie vergeet om te sê nie, dan sien ons mekaar in die volgende video.